Die swaarheen het tot die sluit van verskeie paaie in die provinsie gelei. En in Centurion is sy hotel selfs ontruim nadat die Hennopsrivier sy walle oorstroom het. Ons groot probleem op hierdie area is die Centurion area waar deur die Jukskei rivier vloei, natuurlik die Centurion meer wat ontsettend baie water het. Die watermassa het onder meer twee rylopers meegesleur. Nooddienswerkers het hulle 'n ruk later opgespoor en gered. Ons het vanoggend ook 'n paar mense gaan red, paar karre wat vasgekeer is by die laagwaterbrug. Mense onderskat die krag van water en as jy eers in die water is, dan begin hy jou druk en dan begin die paniekerig raak. Die weerdiens voorspel dat die reën in die provinsie teen môre sal begin opklaar. Die nooddienste het weer 'n beroep op mense gedoen om nie laagwaterbrug wat gesluit is oor te steek nie. Gerard Pretorius, 1 nuus, Centurion.